Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking en ons is hier besig met die boek Johannes 13 hierdie hele week. So kom ons lees vandag se gedeelte is vers 6, 7 en 8. Hy sê hy kom toe by Simon Petrus wat vir hom sê: "Here, gaan u my voete was?" Jesus antwoord hom: "Wat ek besig is om te doen, verstaan jy nie nou nie, maar wanneer alles verby is, sal jy dit verstaan." Petrus se onmiddellike reaksie was: "U sal tot in ewigheid nooit my voete was nie." Jesus antwoord hom: "As ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie." Hierdie reaksie van Petrus: "U sal tot in ewigheid nie my voete was nie." Hoeveel keer is daar so 'n stukkie trots, so 'n stukkie arrogansie by ons van ons wil nie in nederigheid by God kom en sy hulp vra in ons lewe nie. Dis iets van ek kan myself red. Ek kan self my probleme uitsorteer. Ek kan self met die bankbestuurder gaan praat. Ek kan self by die dokter uitkom. Ek kan self by die prokureur uitkom in my lewe, my probleme, my krisisse hanteer. Net soos Petrus. Here, ek sal nooit laat u my voete was nie. Ek verdien my redding. Ek werk hard. Ek's 'n goeie mens. Ek's beter as my naaste. Ek's beter as die ander wat hier om my sit. Hulle voete is dalk vuil. Myne is nie vuil. Petrus sukkel hier om te besef. Christus moet jou voete kom was. Jy moet nederig by hom kom en erken. Jy moet ontslaa raak van daai trots, daai Afrikaner beter wees as ander mentaliteit en sê u moet my voete was, u moet my naaste se voete was, u moet ons almal se voete was. Met wat se trots sukkel jy? Wat is daar in jou lewe wat jy nie na Christus toe wil neem en sê, Here, help my hiermee. Vat dit weg nie, Here. Of, Here, ek bring hierdie probleem na u toe, net u kan my help. As u my nie help nie, gaan niemand my kan help nie. Kom ons vat dit nou in gebed na hom toe. Here, vergewe ons waar ons so met trots kan leef, waar ons so nie vra vir hulp, nie vra vir vergifnis, nie wil erken dat U is die een wat ons kan verander en 'n antwoord kan wees op ons lewens nie. Here, help ons om te erken, U moet ons voete kom was, U moet ons hele lewe kom was, U moet ons kom reinig, Here. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.